Daar is 'n belofte in die Bybel wat vir jou gegee is vandag, en daardie belofte sê as jy dit kan doen, as jy dit kan glo, as jy een enkele ding kan doen, dan kan al die ander dinge vir jou voorsien word. En hierdie een enkele ding wat daar is vandag, sê die woord van die Here, soek allereers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Soek die koninkryk van God. Die koninkryk van God is die Here Jesus Christus. En mag hy vandag vir jou verskyn. Mag hy vandag vir jou die oorwinning gee. Mag jy vandag Jesus Christus sien as die een wat opkom in jou lewe, die oorwinning gee, die deurbraak gee en dat hy vandag vir jou die antwoord op die regte tyd sal voorsien. Mag die Here jou help en mag hy jou krag gee vandag dat jy hom sal sien duideliker, mooier, meer as ooit tevore, want hoe meer jy na die Seun Jesus Christus kyk, hoe meer sien jy die koninkryk van die hemele, hoe meer sien jy dat God is in beheer vandag en dat die Here se krag en sy sterkte en sy oorwinning is vandag daar vir jou vandag. Mag die Here jou vandag seën. Mag jy vandag weet dat sy koninkryk is nie moeilik om te kry nie. Sy koninkryk is Jesus Christus en jy het hom. Vat hom en leef saam met hom en mag hy jou vandag voorsien in al die nodige behoeftes in Jesus naam. Amen en God bless.